Welkom by die getuienis. Ons het vandag 'n baie interessante gesprek wat ons hier vandag gaan hê. Hier is 'n man wat 'n pastoor geword het. Maar toe kom hy in 'n kop botsing en dinge gaan skeef. Maar die vraag is, word voltydsbediening geroep en nou gaan alles skeef? Is dit dan die plan van die Here? Is dit die wil van die Here? Maar pastoor, kom ons baie dankie dat u tyd gemaak het om al die pad Centurion toe te ry. Al die pad af van die Kaap wêreld af, die mooie wêreld. Ons dan nie die Kaapenaars, ons mis julle, maar nou ja, welkom en dankie vir die tyd. Baie dankie. So kom ons gesels so 'n bietjie. Ek wil begin met die skrifvers wat die Here tog vir ons sê. Jeremia 29 vers 11. Dis 'n skrifvers wat ons almal uit ons kop uit sê. Maar laat ek net presies woord vir woord leer. Dat ek nie parafraseer of my eie weergawe vir julle vertel nie. So in die ou 53 vertaling sê die volgende: want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Hoe kan 'n kar ongelukkig kop aan kop ombotsing 'n hoopvolle toekoms wees? Kom ons hoor, wat is die verhaal? Wat het gebeur in pastoor Frank se lewe? So pastoor Frank, kom ons begin eers met kinderjare gewys. Vertel ons 'n bietjie, waarvan af kom julle? Wat is die agtergrond van pastoor se lewe? Kinderjare. Ja, baie dankie dat ek ook hier kan wees. Weet jy, ons het in Pretoria ook groot geword. En my oupa en my pa almal was pastore gewees. So ons het in die kerk groot geword, maar in die banke klein was het maar op die grond gelê en so het ons groter geword tot waar ek jeugleier geword het en so het ons in die kerk opgegroei en ons het geweet dat ons moet by die Here staan. Mens kan nie sonder die Here, soos daai liedjie wat ons sê, I can't even walk without you holding my hands. En ouer was geleer gewees om sê, hou vas aan die voete van die Here, bly by die Here, ongeag omstandighede, ongeag wat gebeur, bly by die Here. En so het ons opgegroei met die Here, en sterker geraak, totdat ek my vrou ontmoet het wat die Here my gegee. En ja, die Here het haar vir my gegee terwyl ek in die kerk sit eendag. Dis pastoor se eerste vrou, nee. Ja, nog steeds die eerste vrou. Nog steeds 32 jaar waar die Here ons vasgehou het en ja, was wonderlik geweest waar ek ook in my oupa se kerk gesit het en ek het al 5 jaar gewerk by die poskantoor en toe my vrou die eerste dag in die kerk en kon sê, Here, of my daar is jou vrou. Wow. En gaan na my ouma toe sê vir my vrou, sy sê man, jy's laaf. Hoe kan jy jou vrou sê, jy ken dan nog? Ek sê die Here is my vrou. En ek moet 'n verhouding gaan koop. Maar ja, daar die Here ons wonderbaarlik by mekaar gebring en omstandighede het maar gekom en gegaan, maar ons het met alles het ons by die voete van die Here gestaan. En die Here het ons opgetel, ek het 'n paar jaar eers gewerk tot 'n voltyds in die bediening gegaan het van oor die 2000 bedieninge wat ek gedoen het oor die land by kerke en die Here het ons net vasgehou en die Here het ons gedra en vandag gaan ek ook net vir elke luisteraar sê dat dit bly die moeite werd om aan die voete van die Here te staan. En ek sê altyd net, hierdie is tydelik. Ons kan nou gereed maak vir die ewige lewe. Ons kan werk aan ons ewige lewe wat voor lê. So ek dank die Here dat hy ons die geleentheid gegee het. En ek sê baie keer sê ek ook vir my vrou en vir mense, ons moet die Here dankie sê laat ons moeders en vaders en oupas en oumas gehad het, wat ons na die Here toe kon gelei het, waar baie jong mense vandag nie die geleentheid het of gegeen word om werklik waar die aangesig van die Here te kan soek nie. Hulle ken dit so, ons is dankbaar en ek het altyd gesê, Here, dankie vir 'n ouma en 'n moeder wat ons kon gelei het en 'n vader wat kon gesê, dit is die pad wat jy moet loop. En so het ons staande gebly tot waar vandag hier sit. Wow. So ten spyte van die omstandighede, ten spyte van al die dinge, het die skrifvers nog steeds hoop gebring. Amen. Ek wil net vir elkeen bemoedig. En ek het baie keer die vraag ook al gevra, Here, as ons alles reg doen, hoekom gaan nou dinge skeef? Hoekom gaan dinge verkeerd? En ons gaan nou hoor wat het met pastoor Frank se lewe gebeur nou hier, net hierna, nog ons die jaar 2024, so die wat ook kyk sal dit ook 'n bietjie later sien weer, maar die jaar 2024, wat het in Januarie gebeur? So pastoor is voltyds in bediening, alles volgens die woord van die Here sê, maar hoekom is daar nog steeds ongelukke? Hoekom is daar nog steeds probleme? En wat sal pastoor se antwoord wees op so 'n geval nou?
Ja, weet jy, ek het ook al baie keer die vraag gevra, maar die woord van die Here sê dat ons worstelstryd is nie teen die vlees en bloed nie, maar teen die magte van die lig. En daar sal altyd worstelstryd wees, en ons sal staande bly, dan sal ons weet ons is geskik vir die koninkryk, vir die Here. En dis hoekom ek staande gebly het, ongeag wat gebeur het ek staande gebly, omdat hierdie is net tydelik, maar die ewige lewe wil ek nooit in my lewe mis, en dit is waarvoor ek so vas staan by die Here, ek en my vrou en my kinders, tot en vandag toe. Prys die Here. Net soos Efesiërs 6 vers 12 sê, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte. So daar is 'n bose mag wat ons wil aanval. En vir alles jy kind van die Here is, gaan die bose kom vir jou. Wees voorberei daarvoor. Dis moet die Here sê, trek die volle wapenrusting van God aan, want ons om die bose te kan weerstaan. Ons moet nie gaan, ek het Sondag met die preek sê, don't go look for a fight. That's not your fight. But stand firm on God's word. En het staan vas op die woord van die Here, want die vyand gaan kom. Maar nou, die jaar het daar iets gebeur. Daar was eers 'n verskriklike droom wat pastoor gekry het. Ek meen, dis 'n baie ontstaan in 'n droom. En baie keer as ons 'n droom dink ons, o, Here, dis nou presies wat met ons gaan gebeur. Maar daar's 'n droom vir 'n rede. Vertel ons 'n bietjie van pastoor se droom. Ja, ons het 2023 het ons die oujaardag aan diens gehad. Was 'n baie goddelike diens gewees, en in die diens toe praat die Here met my, en die Here sê vir my dat jy gaan môre op nuwe jaar 2024 gaan jy vas. Op daai stadium het ek gewonder, Here, maar hoekom moet ek vas? Waarvoor? En is vakansiedag, aangesien ons nog steeds gewerk het, met COVID se tyd het ek begin werk by 'n sekuriteitsmaatskappy, en wat ons ook maar baie gevaarlike werk gedoen het, en nou vakansiedag is nie dat ek kan afwees nie, is dit jou tyd so skoftes, moet jy werk. En ek het die aand na diens 2023 en ek na my vrou toe gaan van sê, lief, ek gaan môre vas, sy moenie vir my enige voedsel of iets insit om saam te vat kerk toe nie, agter saam te vat werk toe nie. En ek het die dag werk toe gegaan, op die plaas gesit, waarvan ons al die voorraad bymekaar maak en regmaak vir die trokke wat in die aand gelaai word, en dan word dit vervoer na Kaapstad toe. En terwyl ek die dag daar sit, het ek baie gepraat met die Here en gebid, sê Vader, iets gesê ek moet vas en iets gesê ek moet bid, en ons pleit ons onder die kosbare bloed, en die hele dag is ek besig, en die middag, so na 5 is ons weer huis toe, en dan kry ons so 1 uur of 2, net om gou te gaan eet die goed, dan moet ons weer terug wees vir die nagskof. En ek het by die huis gekom, en ek het vir my vroukie gesê, lief, ek gaan 'n bietjie lê, want ek is moeg. En ek het gaan lê, terwyl sy was nog besig om die kos vir ons klaar te maak, die aandete, omdat ek nog gevas het ook. As ek dan opstaan, dan gaan ek gou 'n bietjie eet, as ek reg vir die nag, tot die volgende oggend toe. En terwyl ek gaan lê en ek raak aan die slaap, droom ek, die volle droom, ek kom in 'n ongeluk. Maar in die droom, wys die Here vir my, ek gaan sterf. En ek sien die hele droom voor my afspeel, en ek was toe wakker word, was ek baie so ontstel, dat my hart so vinnig binne my geklop het, en ek was skrik wakker van na die droom, en ek roep al, ek sê, lief, kom sit hier so by my. Sy vra, wat is, hoekom? Ek sê, ek het 'n geweldige droom gehad, ek wil graag met jou daaroor praat. Sy sê, wat is dit? En ek vat haar hand, sy vat haar my hand, en ek sê vir haar, ek het gedroom, ek kom in 'n groot ongeluk, maar ek gaan sterf. En die Here sê, ons moet die droom afsny. En sy vat my hand, en ons begin saam bid, en terwyl ons bid ek sê, Vader, ek pleit my dig onder die kosbare bloed, maar nie net vir my nie, sowel as elke persoon wat saam met my werk, al die werkers saam, ek wil nie vir my alleen nie, ons sluit ons almal in, en sowel die trokke oorwonings gaan ry, die escorts wat saam met ons voor en agter, ek pleit ons almal onder die kosbare bloed, vat ons veilig Kaapstad toe, bring ons veilig terug, en Here, hou ons onder die kosbare bloed, en ek het klaar gebid die goed, en ek het aangetrek, en het was nie eens 'n kwessie van 15, of stink is 15 minute, 15-20 minute, toe vind die ongeluk plaas. Ons het met die Ford Ranger bakkie, double cab, wat ons gery het na die plaas toe, uit Gansbaai uit, en ek was die passasier gewees, en die drywer gewees, en nog 'n man agter my. En terwyl ons ry, het hy buite beheer geraak met die voertuig, aankomende voertuig wat kom, hy was in daai baan gewees, en al wat ek weet, ek het net vir hom geskree en vir hom gesê, ligte. Toe die aankomende voertuig wat aankom, toe sit hulle al die hoofligte en alles aan, dat dit nou helder kan wees, en toe is dit te laat. Toe is daai
kop-aan-kop botsing wat ons gekry het en op daai stadium toe die lugsak uit die dak uit kom, dit het my bewusteloos geslaan en my kop geweldig hard geslaan en op daai stadium het ek nie geweet wat fout is met my nie, omrede ek bewusteloos was. En in die bewusteloosheid wat ek gelê, sien ek van ver af 'n wit lig, so al hoe nader kom. Wow. Al hoe nader kom. En ek kyk so en baie van ons ken nog die ou Viewmaster, as jy so draai dan kom alles mos so saam as jy draai. Dit het presies so gelyk. En ek sien toe ek so kyk, toe sien ek is die Here Jesus wat na my toe kom. En in die wat ek bewusteloos lê, in die voeltuig, pleit ek sê Here, moenie my nou kom vat nie. Ek wil nog vir u gaan werk. Ek het nog werk om vir u te doen. En ek beloof vir u, ek sal nie weer voltyd, ek sal nou in die werk van die Here weer ingaan. En die Here kom tot so voor my te staan en ek pleit by die Here. En die Here gaan so stadig, sien ek so draai weg, gaan hy so van my. Hy het nie omgedraai en weggestap nie. Hy het so stadig weg beweeg van my tot hy weg is. En toe hy weg is, toe het ek bygekom as gevolg van die lugsakke wat gebars het in die voertuig. Dit was baie lugsakke wat die dak alleen het, by die 7 lugsakke, as die voer by die stuur en so. En toe het ek begin versmoe van die stof, want jou lugsak het stof binne, amper soos 'n oliepoeier, lyk soos vlokkies wat so in die lug beweeg, want dit het op my longe gegaan, toe begin ek versmoe, en ek sit vas in die voertuig. En ek my oë is toe en ek probeer die deur oop stamp en goed, ek het my losgemaak. Op daai stadium met ek ook 4 wapens wat ek tussen my bene gehou het en met die inslag en goed, al die magasyne het binne my opgedruk en dit was geweldig pyn gewees. En toe die deur oop gaan, toe het ek skuins uitgeval want my voete was vas. En daar het ek toe op die teerpad gelê. En my seun en my skoonseun het daar na ons toe aangekom, na ons toe, en ek het so gelê, en ek het net gesê, Here, ek vra U mooi help my, wees my genadig. Soos ek weet, ek het nie geweet wat fout is met my nie, maar die pyn wat deur my geskied het, was geweldig, en terwyl ek so sit, die woorde kan ek nooit vir, toe sit my seun so by my en my skoonseun, en hy sê net vir my, papa, moenie nou gaan nie, stry hard, veg, en hy trek sy truitjie uit, en hy sit hom so onder my kop, want ek het op die teerpad gelê, sit hom my lyf so uit die bakkie uit, sit hy hom so, en die ambulansdienste, almal het gekom in noodeenheid, brandweer wat baie groot gewees, almal sal die foto's ook kan sien, wat as op ons Ja, so beskerm sit. op die skerm sal sy door die voertuig gelykheid, baie mense kan ek glo kom daar uit nie, maar ek het gaan aanhou pleit en vra Here, asseblief ongeag die omstandighede, dra my daardeur, en hulle het my op die draagbaar, toe hulle my op die draagbaar wil tel om in die ambulans te laai, toe pas ek uit as gevolg van die pyn was te erg gewees. Ek kon nie die pyn hanteer, was dit en pas ek en halfpad op pad Hermanus toe en staan by Stanford toe kom word ek wakker in die ambulans en vra vir hulle, ry hulle met my op 'n grondpad. Hulle sê nee, ons is op die teerpad. Ek sê maar ek het geweldig pyn. Maar die hele tyd het ek met die kontak met die Here gebly. Ek sê Vader, ek wil nie my fokus verloor. Want die woord van die Here sê, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uithelp. En God het dit beloof as, hy sê roep my aan en hy sal jou uithelp, ongeag die duiwel wat jaloers is. En ek sê baie kinders van die Here kan nooit sê maar dit sal nooit my pad langs kom nie. En ek wil ook sê, ek het eendag het ek ook vir 'n vriend van my gevra, hoekom weet dit met my gebeur? En hy kyk my eendag, hy kyk my so mooi, hy sê my oë, hy sê vir my, hoekom nie jy nie? Hoekom nie jy nie? Ons het altyd die vraag, hoekom het dit met my gebeur? Maar hoekom nie jy nie? Wat maak my beter as ander, laat dit nie kan gebeur? Die duiwel is jaloers. Hy kom en hy probeer vernietig, hy kom om te steel, want hy weet wat vorentoe lê, want dit was in die proses dat ek sê, Here, ek gaan weer voltyds in die bediening. Dan probeer hy jou wegdeel, want die Here wil nie dan miskien tot bekering kom nie. Maar net omdat ek gehoorsaam was aan die stem van die Here, omdat van kleins af het ek geleer wat om te luister na die stem van die Here, om te weet, maar dit is nou die Here wat praat. En ek het baie keer die mense al sê, maar jy weet, ek voel so, en dat ek altyd vir hulle gesê, is dit jou, wat jy geleer het, wat jou is dit jou gevoelens wat jou oordeel, of is dit die Here?
En dis 'n groot verskil wat die mense vandag se tyd moet daarna moet kyk. Is dit hoe jy geleer het, hoe jy opgevoed is dit wat jy oordeel of is dit die Here wat jy oordeel? En inderdaad ek besef, maar ek ken die stem van die Here. En ons is toe op pad, hulle my gevat na die staatshospitaal toe, nie ondirek na die private hospitaal toe nie. En ons het daar by die staatshospitaal aangekom en het my opgeneem en hulle het 'n ekstra plate gevat en hulle terugvoering vir my gegee en die dokter wat aan diens was het van my gesê daar is net 'n spier in die been geskeur. En ek het vir hulle gesê, daar's onmoontlik, daar kan nie net 'n spier verskeur het nie. My hele liggaam was pers blou, was al my kop was stukkend geslaan, as gevolg van die lugsak wat uitkom. En ek het daar gelê, en my vrou het my vir 5 dae, van die maandag aan tot die vrydagoggend, net voor 2 die oggend, die tyd het sy vir my maar pilletjies gebring, vir pynpille en goed, niks geëet nie, want ek lê in daai spanning, lê in daai pyn, ek verloor verskriklik bloed, binnebloeding gehad. En hulle het 'n fisioterapeut na my toe gestuur, ek het gesê, jy raak nie aan my, dit is te vreeslik. En die die vrydagoggend, toe kom my vrou, my skoonseun, toe sê hulle, Paul, het 'n oorplaatsingssertifikaat gekry, jy kan nou na Medikliniek toe gaan, na die private hospitaal. En dan het daar in Hermanus, die 2 hospitale is by mekaar, het hulle my gevat, en hulle het my opgeneem en direk vir 'n CT scan gevat, en toe in my ingevat het, daai was iets verskriklik. Hulle moes die lodium in my spuit. Nou, enige luisteraar wat my hoor vandag is, dit is amper erger as 'n operasie en as 'n ongeluk. Hulle toets eers my are of hy die drukking gaan vat, en dan sit hulle die naalde in jou are, en dan sit met lig waar die masjien die lodium binne in jou inspuit om te kyk of daar nie lekkasie binne in jou liggaam is, maar jy gaan nie van jou sê van jou skouer of onder, alles word so swart en jy so warm en dit voel of jy sterwe, en daar het ek weer gesê, Here, gaan ek nou sterf op wat? En die Here het my toe daar uitgehaal en hulle het na my toe teruggekom en vir my gevra, weet ek regtig wat fout is? Ek sê, ek weet nie wat fout is, en toe sê hulle vir my, laat my heubeen is vergrys en my bekkenbeen is op 3 plekke gebreek. En daar was dit vir my 'n geweldige emosionele ervaring wat ek moes deurgegaan het, van Here, hoe kon ek tot hier gekom het, Vader, hoe? Ek sit met my en dan gaan jou gedagtes gaan deur jou, gaan ek my been verloor, wat gaan gebeur? Maar die Here het my deurgedra met alles. Hulle het daai Vrydagoggend 'n noodoperasie gedoen, waar hulle my van agteraf het hulle my gesny, want hulle moes by die bekkenbeen uitkom om 9 gate te boor, en dat hulle kabels om my gesit, om my middellyf aan mekaar vas te hou, en op daai stadium het hulle ook toe nou nie al die nodige instrumente of sê die wat hulle mis in my heup is opgebou het, die voorraad gehad, hulle het dit te bestel. Toe leer die Vrydag, hulle het toe 'n plaat gevat van alloy. Ek het nou ongelukkig nie, het hulle in my been, my heupbeen gesit, om te kyk of hulle nie van die been kan red nie. Maar medies gewys sê hulle, laat as jy heup vervanging moet kry en hy's vergrys, moet dit binne 6,5 uur weer. Toe lê ek al reeds 5 dae in die staatshospitaal. Hulle het toe die plaat, dis 'n stainless steel plaat, 'n alloy plaat, waar die boude is, het hulle probeer die hele heup aan mekaar vashou, en gesê hulle gaan kyk of hulle dit kan doen. Die operasie was 'n sukses gewees, en ek was in die hospitaal gewees vir 47 dae. En weet van vir 47 dae op jou rug te lê, wat jy nie eens kan beweeg nie. En sê, het soveel dinge wat jy met die Here praat. Jy het soveel gedag, Vader, was in my, waarom, Here, wat kan ek doen om verbeter? Hoe kan ek maak? Maar ek het die hele tyd my positief gehou om met die Here in kontak te bly. Ek het die hele tyd die telefoon sit ek, ons speel ek Christelike musiek, dat self die personeel van die hospitaal na my toe kom en sê, maar, joh, dit klink so wonderlik hier. En die Here het 'n groot doel ook gehad, toe kom ek in die hospitaal moes lê. Op 'n stadium het ek en my vrou het ons so met die hospitaalpersoneel gedeel, laat die Here van my, terwyl ek op daai
pynlike bed lê, die Here vir my dinge wys in hulle lewe, as hulle die volgende oggend inkom en sê vir hulle, die Here sê so en so, die Here wys so vir my, dat daar van die verpleegsters binne in die hospitaal tot bekering gekom het. Wat sê man, en hulle een vertel die ander en een vertel die ander en sê maar, gaan na hom toe, die Here sal hom wys, die Here sal vir jou sê waar fout. En daar het ek gelê, en hulle het by my toe, na 'n paar weke, toe stuur hulle my na spesiaal toe, waar ek weer moet leer loop. En ek het begin leer loop daarso, en dit het goed gegaan, deur baie omstandighede, en tot op 'n sekere punt, toe gaan staan my stoelgang en die urine, as ek dit so medies geterme kan noem, vir 14 dae lank het ek geen stoelgang gehad nie, ek het geen urine gehad nie, wat ek gevoel het, Here, maar U het my hier uitgehaal, waar bevind ek my nou? Hoekom, waarom? En elke aand, my vrou het by my gebly, en sy het waar, hulle het vir haar bed toe gaan, die kamer, so die ander vat ons hande, en dan bid ons, sê, Here, vat my idee. Vir 14 dae, die 14de dag was die ergste gewees, dat ek die hele dag het ek kort gaan staan of so onder die shower, dat die warm water oor my rug moet spoel, dat die pyn moet dem. Jy kan niks doen nie, jy is toegeswel, alles is toe, daar's niks, my maag het daar al so gestaan, my niere begin, kan ek voel wil bars, die nierpype, ons wat weet van die dokters wat weet, ander dokter, hulle bring van my goed wat ek moet drink, en 4-5 verskillende strope die aand, toe gee hulle vir my enema 7 uur, 9 uur aand, toe gee hulle my die tweede enema, niks het gewerk nie. En 5:12 daai nag toe staan ek op, toe sê ek vir die Here moet my maar kom haal, dit is verskriklik, dit is 'n drukking, dit is 'n gevoel wat ek aan niemand kan verduidelik nie, dit is iets verskriklik, en ek het weer so in die shower gaan staan, en ek het die pyp so vasgehou, en ek het gebid, sê Vader, as dit U wil is, vat my dat. Ek kan nie meer, die pyn is te erg, ek kom deur al hierdie span, en ek leer nog om te loop, en ek hou die pyp sê, Vader, asseblief, ek vra U mooi, red my, help my, verlos my van hierdie pyn, of kom haal my, en ek het so voel oor gebid, en toe voel oor bid, toe skeer alles, en toe toe verlos die Here my van alles, dit was geweldig gewees, dat was vreselijk. Jo, ek is steeds amper al verby. Ja. Ek wil gou vir pastoor vra, nie elke kyker is dalk 'n ongeluk gewees nie, maar ons gaan deur omstandighede. En ekskuus, ek ken nou die Engelse Bybel, die beter as Afrikaanse Bybel, but Paulus sê, count it all joy when going through trials and tribulation. En daai skrif maak nie sin nie, tot myself deur die situasie gaan nie. As daar 'n kyker is wat vandag is, wat voel, maar selfde situasie, hulle probeer alles reg doen, volgens die woord van die Here, en is ongeluk op ongeluk op ongeluk, of 'n situasie op 'n situasie, hulle kom nou so pas deur hierdie een situasie, dan tref die volgende ene, en dan kom op die volgende en tref die volgende ene. Wat 'n woord het pastoor vir so 'n tipe kyker wat nou hierna kyk? Ja, weet jy, dit het presies met my gebeur, as ek kan bemoedig vir 'n môre, laat na alles toe hulle my huis toe gevat het, die 1 Mei, terwyl ek so in die reistoel sit, toe gebeur dit presies weer dieselfde, as gevolg van die nalatigheid, want ek al toe breek my eie been binne in my mors af, hy het begin doodgaan, en daai staal en metaal wat hulle mee my been opgebou het, is toe binne in my liggaam, en vir 8 dae moes ek weer met dit lê, dat hulle 'n volledige heupoperasie moes weer ondergaan, en nou die 8de Mei van hierdie jaar. En ek wil net vanmôre sê, ja, nie een van ons is vry waarom te sê, dit kan nie gebeur nie, dit baie keer wonder maar hoekom, waarom, maar ongeag omstandighede, as ons na die Here Jesus self moet gaan kyk, hoeveel keer hy deur die duiwel versoek was, het hy elke keer bly staande, en het gesê, maar my woord, God se woord sê so, en God se woord sê so, en dit is hoekom ek hier vanmôre kan bemoedig om sê, dat dit is so belangrik om partykeer skriffies te memoriseer, en in jou gedagtes te hou, dat wanneer die duiwel jou wil aanval, en jou moedeloos moet maak, sê, maar daar staan geskryf, en ek sal jou uithelp, daar staan geskryf, en deur dit, dan word die vyand moedeloos, en hy gaan weg van jou af, en God dra jou daardeur, die Here dra jou daardeur, ongeag, maak nie saak wat dit is nie, en ek wil nie bemoedig vanmôre om te sê, dankie, wat moet nooit in jou lewe opgee nie, staan by die Here, hierdie is net tydelik, en die woord van die Here sê, wat my ook altyd so mooi is, want hy sê, die dag wanneer hy ons gaan kom haal, gaan ons met verheerlike liggaam stap, met geen gebrek
reg nie. Baie kere moet ek ook sê, bring die Here ou op 'n pad, dat die mense net altyd dink dalk miskien is dit die duiwel. Baie keer is dit nie die geval nie, en dit kan ek in my eie lewe sê. Baie keer bring die Here jou tot stilstaan, om vir jou te kan sê, my kind, ek het jou nodig. Kom net tot bietjie stilstaan, en die Here begin dan met 'n mens te praat, want daai ou liedjie wat ek ook sing, wat sê, mercy rewrote my life, for years I traveled this road all wrong, but mercy rewrote my life. Wanneer jy werklik waar jou lewe vir die Here gegee, maak nie saak wat gebeur nie, jy staan vas by die Here in jou, en ek sê baie, hierdie is 'n oorlogstryd waarmee, geestelike oorlog waarmee ons besig is in die lewe, soos manne wat op die grens is, hou aan, of hy raak geskiet is, of hy gekwes is, hy gaan aan, want hy wil die oorlog wil hy wen, hy wil hierdie stryd waarmee hy besig wil hy, as 'n hero in die ander kant uitstap, en ek wil eendag laat, wanneer die Here my kom haal, of vir jou kom haal, en ons staan voor die Here hier, so dat hy sê, jy's my hero, halleluja, jy het dit gemaak, en jy kan saam met my in hierdie paradys gaan, en dit is wat vir my die belangrikste, om eendag daar in daai paradys te kan ingaan, ongeag die omstandighede op hierdie aarde. Absoluut. Dan het storie, Frank en sy vrou hierdie boekie geskryf. Hierdie boekie is, sy genade is genoeg. Sy genade is genoeg. Ek wil net regtig aanmoedig, Pastor, wat kan hulle in hierdie boekie lees? Net kort, 30 sekondes, wat kan hulle in die boekie lees? In my boekie sal jy sien dat daar is van my verhale in die lewe toe jonger was daar binne, en met elke situasie waar deurgegaan het, is daar skrifverwysing by, om jou te bemoedig, om te kan sê, maar dit kan ek vasstaan, dit kan ek staan by die woord van die Here, dit kan ek vat vir my, en daai boekie het absoluut onder die leiding van die Heilige Gees geskrywe, en dis hoekom sy genade is genoeg, was vir my wonderlik gewees, waar ek daai titel gekry het, ek het in die winkel gesit, en ek sê, Here, my vrou was daar in die mall rondgeloop, en ek vra, en ek sit so by 'n sekere plek, waar ek maar net gaan stil sit, ek sê, Here, wat moet ek hierdie boekie, die titel, wat moet ek gee? En sy kom so ingestap, sy sê vir my, luister, ek het vir jou 'n dagboek gekoop, want ons gaan in die Gees, gaan ons daai dagboek vol vir die bediening, en toe ek die dagboek so vat in my hand, toe staan op die dagboek, staan toe, daai bewoording, sy genade is genoeg, 2 Korintiërs 12 vers 9, en toe ek die dagboek so in my hand het, sê ek van, hierdie is die titel van ons boekie, en ek wil nie aanmoedig, dat regtig waar die Here, daar as jy binne in die boekie sal jy sien, is al die foto's, alles is daar so, en hy is by ons bekombaar, na die, julle gesprek sal jy by nommer daar kry, WhatsApp by, jy is welkom om te doen, en ons kan in kontak kom, en dan kan ons verder aangaan met dit is velkens R150 vir so 'n boekie, en ek wil net vinnig doen, my vrou het ook 'n boekie geskryf, wat ook in hierdie week vrygestel gaan word, want as daar moeders is wat kinders verloor het, of enigiets deur die dood afgegee het, vir al vrouens is dit welkom, om daai boekie ook aan te skaf, en dit sal julle net so baie help. 3 van ons kinders wat oorlede is, ons kleinkind, en my vrou het ook 'n boek daaroor geskryf, hoe om oor dit te kom, en depressie op 4 jaar op die ergste graad gehad, hoe om oor dit te kom, en sy het ook in die boekie bemoedigende boodskap en skrifgedeeltes gesit, hoe om oor dit te kom. Net toe sy regte pastoor, kan nie by 30 sekondes hou nie. Toe maar, ons almal maak daai fout. Dit is, pastoor, baie dankie. Dan sê ek ook 'n memystiek op met al die liedjies wat pastoor 42, ja. 42 liedjies waarmee, wat pastoor self gerekord en opgesing het, deur Clemens Mans kry gekry, so is goeie kwaliteit. So, maak asseblief kontak met pastoor, kry hierdie boekie, en vind uit sodra wanneer die volgende boekie, as jy dan jouself in die situasie gaan, jy het kinders verloor of iets, kry die boekie, om te hoor, hoe uit 'n ma se hart uit, hoe dit daardie moes werk. Dan pastoor, van die getuienisspan af, en sy dekore ook, hou nie op om te getuig nie. Want by die woord van die lam, deur die getuienis, het ons die Satan klaar oorwin. So hou aan getuig. Pastoor, baie dankie vir die tyd, en ons kyk uit na die volgende opname. Hou vas, hou net vas. Dis altyd wat jy gaan sê is, hou net vas. Tot weer, groete, shalom. Alles die strijd, hoe baie zwaar, neem sy haar, nog stewig vaar, want môre sal die son weer skyn,